Daar sy dames en heren, daar sy. Welkom by Farmspace Market, jou nommer 1 koop en verkoop platform in Suid-Afrika. 'N online veilingsplatform waar jy as verkoper jou reserwe prys stel en jy stel die tyd wat jou veiling wil loop en dan sit ons hom op ons platform en ons skuif jou goed vir jou. Maklik, maklik. Ons is hier in die Wes-Transvaal by Staalmeester saam met Henry. Hy het 'n reeks splitters wat hy ons bietjie gaan wys wat hulle op die veilings gaan sit wat julle kan besigtig van die 6de Februarie af en ons eerste klomp veilings begin dan die 16de. Daar sê, kom ons kyk wat het hulle. Henry, hoe lyk dit vandag? Daar is hy goed daar by jou man. Yes, dit lyk met die son wat dooier is hier in die Wes-Transvaal. Nee, hy brand van ons warm. Henry, jy sê het 'n reeks splitters vir ons vandag. Kom ons hart op hulle gou deur. Ja, dis ons splitters. Hulle is almal kom van Duitsland af. BGU is die maak. Eers die enigste wat ons het is die BGU Chipper Kombinasie. Hy het 'n petrol, Honda petrol enginekie aan hom. Hy het 'n bo en onder uitlaai shoot wat ons gebruik. En dis regtig top kwaliteit al die pad van Duitsland af. En jy sê hierdie goeders is uit die boks uit. Uit die boks uit, splinternuwe wat ons het. Ja, baie goeie equipment. Nee, ons kan sien hy shine sommer. Jy sê hierdie een het 'n shoot wat van die kant af inkom. Al twee kante af, ja, jy kan hom van die kant af voer. Jy kan hom van bo af voer en dan spoel hy vir hierso al jou tuinvullers, klein rietjies, al daai tipe dinge gebruik word hy voor gebruik. Okay, nee, great. Kom ons stop so daar na daai ander man toe. Ja, laatste, die koop maak is hier. Okay, vertel ons bietjie oor die man. Amper dieselfde een as daai een wat ons net die 42 was. Hier is net die GSB 20. Net vir takkies, tuinvullis, bietjie kleiner boetie, sy kapasiteit is so ek dink hy is omtrent so 50 kg per uur deur hom kan stoot en hy kom ook word ook toegerus deur die Honda enginekie. Dan kyk daar bo op al die pad van Duitsland af. Mooi, en jy sê daarom die goeders van julle staan in die stoor uit die wind en weer. Uit die wind en weer uit. Nat niet, ja. En moet jy sê die Honda enginekies is nogal regtig een van die beteres daar buite. Yes, ons het daarom 'n klomp ervaring met hulle op die firefighters en die tipe goeders ook. Ja, sy. Min moeilikheid met hulle. So daar op weer eens tuinvullis, alle klein stokkies, rietjies, druk ons hier deur en jy spoeg hom uit. Great. Daar sê, dink ons na die splitters toe gaan. Right. Waar is ons splitters? Eerste wat ons hierso het is die vertikale splittertjie. Dis ons J70 vertikale splitter. Hy het 'n 7 ton kapasiteit. Hierdie is die elektrisiteit aangedrewe enetjie. Hy kan ook oorgeskakel word na petrol toe. En ja, op enige stomp, enige grootte 7 ton wat jy kan downward pressure op hom sit en hy sal die job doen vir jou. Sê maar as jy ou nou wil gaan van, jy sê jy kan hom van elektrisiteit na petrol toe vat, ja. Hoe, wat is die... Hy kan vir my net sê, ons doen dit sommer hierso, dit is moontlik om het van dit te doen. Ok, great, en so loop hierdie hy... Hierdie is wel een enkelfase machinekie, ons geef hierdie adapter saam, wat dit lyk soos die 3 fase prop, maar dit is een enkelfase wat in die prop in gaan, so jy kan hom in enige prop indruk. Lyk amper soos een van die caravan proppe, kan hom saamvat as ek gaan kamp. Dit lyk precies soos hulle, ja. Verduidelik gou net vlugtig vir ons, hoe werk hierdie oukie? Ok, so ons het hom nou nie opgestel vandag vir julle nie. Hy het maar 'n paar veiligheidsmaatreëls wat ons aan hom sit. Baie maklik, lig hom op boontoe, sit jou houtstomp in, word hom vasgeklamp met hierdie, en dan die downward pressure druk jy net so, en dan sak hy. Soos jy sê, dis 'n vertikale proses, ja. Ok, great. Nou, as ek het nie mis het nie, het ons 'n horizontale ene ook. Ja, sy, precies dieselfde, is die Spaltmeister 300, en hy is precies dieselfde concept as ons ander ene, dis nou net vir jou een horizontale ene, vir die een wat bietjie makliker werk, sit jou stomp in, selfde wat gebeur, downward pressure, en hy stoot voor en toe, en hy split vir jou hout in twee. Dit klink reg. Die ene is ook op jou enkelfase krag. Ook op die enkelfase krag. Ons het ook, hy word in twee gesplit. Ons het ook 'n adaptertjie wat om in vier kan split. So het ons 'n paar van daai adapters beskikbaar. So dan waar hy hierso in twee gesplit word, kan ons vir hom nog 'n splitpunt insit en hy word in vier stukke gesplit. Okay. Nee, great. Dit lyk goed. En soos jy sê, al hierdie produkte van jou uit die boks uit. Uit die boks uit, splinter nie, beskikbaar met 'n waarborg. Great, baie dankie Henry. Right, daar het julle dit van Henry af hierso by Staalmeester in Hartbeesfontein.
kyk uit na ons veilings, soos ek sê, ons launch, julle gaan die goeders kan begin sien op ons platform van die 6de af, en dan ons groot launch die week daarna, kyk uit vir die goeders op ons platform, daar sal links bo en onder wees, en dan vat ons hom so. Tot later, groete!